moedig hy van Pitius ook afskeid te neem. Julle ken hom, hy was hier so deel van ons van die ouwe thuis vir die hele klompe jare was hy deel van die ouwe thuis gewees. So ons gaan vanoggend ook die geleentheid gebruik. Sy kinders kan ongelukkig nie hier wees nie, hulle is in die Kaap. En as gevolg van die feit dat Suid-Afrika se grense is ook mos nou weer toegemaak, so hulle kan nie hiernatoe kom nie, maar hulle gaan wel ter gelegenheid sal hulle wel ook 'n geleentheid vir die familie hou, maar net ook vir ons as altersheim om ook net van op ons manier hier net tot ziens te sê. Ek sê mos altyd vir julle, ek dink as ons wil tot ziens sê, moet ons dit doen so lank as wat ons lewe, want dit help nie jy sê vir my tot ziens as ek nie meer hier is. So ons moet altyd die beste gebruik maak van die geleentheid terwyl ons nog hier is, om met mekaar besig te wees, om met mekaar te gesels, om vir mekaar om te gee, en om ook uit te reik ook na mekaar toe. Maar, wat ek ook gereeld vir julle sê, en as ek dit nie mis het die verlede week juist ook vir julle gesê, is dat ek en jy is ook nie bang vir die dood nie. Maar ons weet ons verlosser lewe, Jesus Christus ons verlosser lewe, en omdat hy lewe, en hy is ons Here, ons behoort aan hom, weet ek en jy lewe ons ook vir ewig. Soos wat ek en jy nou hier sit, gaan ons ook een of ander stadium, elkeen van ons het daai afspraak, gaan ons ook sterf, ons gaan ook doodgaan hier op aarde, maar ons sterf nie vir ewig nie. Dit is 'n tydelike gebeurtenis, ons gaan daardeur om dan in die ewige lewe in te gaan. En as ons dan nou mooi daaroor dink, dan is dit eintlik iets waarna ek uitsien. En ek dink, jy ook, die probleem is net, dit gaan baie keer mos nou maar gepaard met siekte en met ellende. So ek en jy sien nie daarna uit nie. Daai deel sien ons nou nie na uit nie. Maar om te sterf, vul my en jou nie meer met vrees nie. Want ons weet Jesus is ons Here, en ons weet Jesus lewe, en ons het vrede in hom. En daarom ook, as jy in 1 Korintiërs 15 gaan lees, dis 'n pragtige hoofstuk waar Paulus die geleentheid gebruik om met ons te praat oor die dood. Aan die einde van die hoofstuk het hy hierdie mooi uitspraak wat hy eintlik die dood uitdaag. Dis letterlik, hy wil, Paulus, ek wil amper sê, hy wil die dood uitdaag vir 'n vuisgeveg, of om te sê, luister dood, waar is jou angel? Doderyk, waar is jou verskrikking? Daar is geen angel, daar is geen verskrikking meer, want ons is vrygemaak in Jesus Christus. En dan het ons ook daai wonderlike teksvers in Filippense 4 vers 7, dat die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan, ons hart en sinne sal bewaar in Christus Jesus. En dis nou met al hierdie gedagtes wat ek vanmôre graag wil begin, wanneer ons ook gaan stilstaan ook rondom om hoe hierdie heen gaan. Dis nie, hoe kan ek sê, een geleentheid hierdie waar ek en jy in een hopeloosheid, in een wanhopigheid en dies meer vastgevang is nie. Dit is iets wat gebeur, maar ek en jy vier eintlik op 'n dag soos vandag die vreugde van kind van God te kan wees. Die vreugde van daardie vryheid wat Jesus vir my en vir jou kom gee. En weet julle wat? Dit het hom 'n duur prys gekos, dit was nie sommer net so eenvoudig, dit was nie so maklik gewees nie. Hy het sy lewe aan 'n kruis het hy geoffer, juis sodat ek en jy vry kan uitgaan. Juis sodat ek en jy met daai vrede en met daai oorwinning kan gaan lewe. En ek wil graag vir julle almal bemoedig, ja, miskien maak ek nou vanmôre 'n bietjie meer daarvan, maar ek dink dis ook nodig, want ek dink hier in 'n ouwe tehuis is 'n ou baie keer baie meer gekonfronteer met hierdie tipe van situasie, want hier gaan mense mos gedurig dood, as ek dit nou so mag iets mag stel, nê. So ek dink is nodig dat ek en jy dalk 'n bietjie meer daaroor moet gesels. Ek dink dan kan so blyerry in 'n ouwe tehuis vanaand baie depressiewend raak, jy weet, die mens kan daar baie maklik moedeloos raak. Jy moet terug dink verlede week se boodskap ook wat ek gebring het om juist te sê, ons word nie in moedeloosheid vasgevang nie, want ons weet, ons ken die evangelie, ons ken die goeie boodskap. Maar nou goed, met dit nou alles 'n gedagte, wil ek hê dat ons nou beginne, en die foto van môre kom met 1 Timoteus 1 vers 17, 1 Timoteus 1 vers 17, so ons vraag jy net stil raak, en dat ons nou in 'n toestand van gebed gaan, en dan begin ons nou ook met ons erediens. Aan die koning van die eeuwe,
die onsterflike, onsienlike, enigste God, eer en heerlijkheid vir ewig en ewig. Amen. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede vir julle van God ons Vader, in Christus Jesus ons Here, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Nou ja, soos julle gehoor het, ons kan nou nie saam sing nie, ons het verlede week nog saam gesing, ons kan nou nie saam sing nie, maar vriende, ek wil ook vir julle sê, daar is niks wat my geduld moet verhinder om die Here te loof en te prys nie. En as ons dan nou nie hier mag saam sê nie, wil ek jou uitdaag, daar in jou woonstel, daar in jou kamer, man, gaan staan daar en gaan sing tot eer van die Here. Daar is niemand of niks wat jou daar kan keer om die Here se lof te besing nie. Ek wou nou vanoggend gehad het, ons moet nou begin het met Psalm 100, dit het ek hier so neergeskryf. Juig al wat leef, juig voor die Here. Kom voor sy aangezicht met gejubel en prys die Here. Nee, daai baie bekende psalm. Maar nou ja, ons gaan dit in die kant sing. En daarom gaan ons nou dadelijk saam wees in die Here se woord. En die skriflesing vanmôre kom uit Johannes hoofstuk 6. So die van julle wat 'n Bybel het, julle kan gerus oopmaak by Johannes hoofstuk 6. En ons gaan lees vanaf vers 22. Johannes 6 vanaf vers 22. Reg so. Johannes 6. Daar in die Nuwe Testament, hulle die boeke loop so Matteus, Markus, Lukas, Johannes. Vader wat in die hemel is, Here, ons aanbid U in hierdie môre. Ons loof en prys U heilige en heerlike naam. Dankie Here dat ons ook op hierdie dag rondom U woord kan saamkom. Dat ons rondom U woord kan saam wees. Hemelse Vader, ons dank U vir U woord. Ons dank U Here dat U woord ook in ons troostelose, somtyds mismoedige en donkere lewens juis inkom om vir ons weer hoop te bring, om vir ons die lig te laat skyn, om juis vir ons weer te kom ophelder met die waarheid. Ja, Here, want die duivel loop rond met leuns, en die duivel wil vir ons allerhande dinge wysmaak wat juis vir ons beroof van alle hoop, van alle vreugde, van alle blydskap. Maar Here, U woord is die lig. En U woord as lig kom in die duisternis om juis die leuns van die duivel ongedaan te maak, sodat ons kan jubel en juig, sodat ons weer hoop kan hê, sodat ons ook met ons lewens weer kan voortgaan. Hemelse Vader, daarom bid ons dat U vanmôre ook deur U woord met ons sal spreek. Here, waar ons ook vanmôre juis ook hier in ons klein groep afskeid neem op ons manier ook van die broedie wat heen gegaan het. Here, wil ons ook spesiaal dink aan sy kinders, aan familie, sy naastbestaandes, sy lief en dierbares, baie van hulle wat ver ook hier vandaan is, wat vandag ook graag hier sou wou wees. Ons dra hulle ook as familie, dra ons hulle op aan U. Here, wanneer ons hulle aan U opdra, dan is dit nie net ons gebed dat U hulle met 'n tydelike troos sal vertroos nie, maar dat U ook die evangelie van Jesus in elkeen van hulle se hart en lewe sal indra deur die werking van U Heilige Gees, sodat hulle ook 'n blywende troos
een blijvende vreugde in hulle levens sal kan beleef en ervaar. Heere, seën ons nou rondom u woord, dis ons gebed, in Jesus' naam. Amen. Nou, voor ek begin en lees, wil ek julle net herinner, binnen die gereformeerde wereld, het ons drie belijdenisskrifte, namelijk die Dordtse leerreëls, en die Nederlandse geloofsbelijdenis, en die Heidelbergse katechismus. Nou, die Heidelbergse katechismus het baie, baie lang gelede ontstaan, net soos die ander twee ook, om net vir julle nou die feit correct te gee, in die jaar 1563. Nou, ek dink dis voor enige van julle gebore was, nee, is ek reg. 1563, net om jou, net dit so bykie binne perspektief te plaas, Jan van Riebeek het in die Kaap geland in 1652. So, dit was amper 100 jaar, 90 jaar, voordat Jan van Riebeek in die Kaap geland het, het die Heidelbergse katechismus ontstaan en het in Duitsland ontstaan. In Duitsland, julle wat nou Duits is, moet my nou reg help as ek verkeerd is, maar Duitsland het een klomp kleiner koninkrykies bestaan. En oor elke koninkrykie het daar wat ons in Afrikaans noem, een keurvors geregeer. En al hierdie keurvors te saam het weer onder die keizer gestaan. Die keizer was die, oor die hele Duitsland was hy gewees. Nou ek was, klompie jare gelede was ek bevoorreg om self ook in Duitsland te kom wees, en ons was op een plek met die naam van Koblenz. Nou, dis nou die Koblenz, die ander kant ook ek gerara nie, dit is een ander Koblenz, dis die oorspronkelijke Koblenz. Nou, by Koblenz loop daar twee riviere, ek kan nou nie die een riviersnaam, maar die ander is die Rijn natuurlijk nou, maar daar by mekaar kom, en dan maak hy so een hoek daar. En die hoek staan bekend as die Duitse Ecke, die Duitse hoek. En op daai hoek is baie aangrypend as jy daar loop, dan wapper al die verskillende Duitse statusse vla is gehuis, op daai hoek is dit gehuis. En dan is daar een baie, baie groot standbeeld van keizer Wilhelm, wat daar op een plek sit, maar is enorm groot, dus jy moet dit gaan sien om dit te waardeer, baie, baie groot. Maar net om die punt te maak van die klomp, kan een mens nou maar sê, kleine rijke waar die Duitse koninkryk eindelijk saamgestel was. Nou, die Heidelbergse katechismus het ontstaan in die rijk met die naam van die Palts. Dat is die Palts. Met Frederik. Frederik was die keurvors gewees. En hy was een gereformeerde keurvors. Baie van die ander keurvorste was nou Luthers gewees enzovoorts, maar Frederik was gereformeerd. En hy het opdrag gegee dat die Heidelbergse katechismus opgestel moet word, en hy het aan twee geleerdes, professore, theologische professore, die opdrag gegee, Zacharias Ursinus en Caspar Olivianus was die twee manne gewees. En die Heidelbergse katechismus is opgestel en dan ingedeel in 52 sondag afdelings. Nou, dit is eintlik baie logies, die gedagte was dat het een sondagskool les moet wees vir elke sondag van die jaar. So dit is ook om na 52 sondag in die Heidelbergse katechismus is met 129 vraag en antwoorde. Dit is een baie praktiese manier om een leerstuk op te stel. Ek meen, ek kan nou hier staan en lang stories met jou praat, en dit is goed wat jy lang kan al weet. So die beste manier om vir jou iets te leer is om te gaan vraag, wat is jou vraag? Wat is die vraag? Wat is die issues wat jy het? Wat is die dinge waarmee jy een probleem het? So dit is wat Ursinus en Olivianus gedoen het. Hulle het onder die Duitse volk het hulle gaan vraag, hulle het bykie gaan luister, wat is die dinge wat die mense nie verstaan in die Bybel nie? En hulle toe, hulle luister, het was 129 geweest, en vraag het hulle by mekaar gemaakt, het hulle versamel, en hulle het uit die skrif uit, het hulle die antwoorde daarop, het hulle gaan formuleer. En dis waar die Heidelbergse katechismus vandaan kom. En daarom dat het vandag steeds so kostbare geskrif is, en is altyd vir my verskriklik interessant, dit is nou al so lang gelede, maar weet julle wat, die vraag daarin, is nog die selfde vraag. Dit is precies die selfde vraag, dit is precies die selfde issues, wat mense vandag steeds het. So, sekere goed in die leven verander, maar sekere goed verander nooit nie. En
Die issues het nie verander nie. Die mense vra nog steeds dieselfde vraag. En hoe wonderlik is dit dan altyd vir my om te sê, maar weet jy wat, al in 1563 is daar 'n geskrif opgestel wat juist jou vraag ook beantwoord. So kom ons gaan haal net die katekismus uit en ons gaan kyk 'n bietjie wat is die antwoord op jou vraag. So as jy al ooit gewonder het, kyk 'n bietjie of jy die katekismus in die hande kan kry. Is wonderlik, hy's in alle tale vertaal, hy's in Duits, Engels, Afrikaans, hy's alles beskikbaar, maar hy's 'n wonderlike geskrif. Hoekom nou die lang storie die katekismus? Die katekismus sê heel eerste vraag is, en nou moet julle mooi luister. Die heel eerste vraag in die katekismus is: wat is jou enigste troos in lewe en in dood? Dis 'n diep vraag. Dis 'n diep vraag, maar dis 'n baie relevante vraag vir vandag ook hier. En ook vir elkeen van julle. Julle wat ook gedurig met die dood gekonfronteer is. Wat is jou enigste troos? Wat is dit wat regtig jou hart tot rus bring? Wat is dit wat regtig op die einde van die dag vir jou vrede gee? Miskien sal die een ou weer opstaan en sê, ja, ek het 'n vet bankrekening. Ek het baie geld. Ah ja, wel, ons weet allemaal die doodskleed het nie sakke nie, net. So al die geld kan nie saam gaan nie, en dit help alles niks op die einde van die dag nie. Die ander ou kan miskien sê, oh, ek is 'n geleerde man, ek het 3 doktersgrade, en ek is 'n professor. Dis my status in die samelewing, wel, jy kan dit ook nie met jou saamvat nie. Met al jou geleerdheid kan dit op die einde van die dag nie ewigheid vir jou niks beteken nie. Niks beteken. Jy kan dalk vir my sê, man, ek was 'n goeie sportspersoon. Ek het baie goed gedoen in rugby, of ek het goed netbal gespeel, en ek was 'n goeie mens in die samelewing, dan kan jy sê. Jy weet, so kan ons een en die ander dinge kan ons opnoem. Ek het my kinders goed groot gemaak, al sulke goed. Hou daai goed op die einde van die dag, troos nie regtig. Nou kom ons luister na die antwoord. Wat is die antwoord? Ek nou net die kort weergawe vir julle gee. Die antwoord, onthou nou die vraag, wat is jou enigste troos in lewe en in dood? Die antwoord is, dat ek in lewe en in dood, nie aan myself nie, ook aan niemand anders nie, maar aan my troue verlosser, Jesus Christus, behoort. Gaan dink daar. Dis fantasties, nê? Dis 'n mens se troos, dat ek weet ek behoort aan Jesus. Jesus die Here, Jesus die woord van God wat van ewigheid af daar is, Jesus wat sy lewe aan 'n kruis gegee het, hou vir my so in sy hande vas. En hy is die ene wat vir my gesê en wat vir elkeen van ons gesê dat ons moet nie bang wees nie. Hy sê kyk, ek gaan om vir julle plek te berei. Die huis van my Vader is daar baie woonplek. En as ek gegaan om vir julle plek bereik, dan kom ek weer en dan sal ek julle van dat julle ook by my kan wees. Dit staan geskryf in Johannes hoofstuk 14. Hy eerste gedeelte gaan lees dit gerus. Gaan lees dit gerus. En dan in Johannes 14 vers 6 sê Jesus, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe behalwe deur my nie. So Jesus is die groot sleutel. Maar as ons ons lewens aan Jesus gee, dan kan ons in vrede lewe en ons kan in vrede sterwe want ek is veilig. Ek is veilig. My toekoms is vas en seker. Ek hoef nie vir 'n oomblik daaroor te twyfel. Nou met dit in agtergrond, wil ek hê kom ons lees nou saam hier uit Johannes hoofstuk 6. Johannes hoofstuk 6. Ons lees van vers 22. Die volgende dag, nou net voor dit het Jesus was daar die geleentheid wat hy die brood en die visies meer gemaak het wat hy die groot skare kos gegee het. En net daarna sy disciples het toe die nag met die boot oor die see gevaar. Hy het gaan bid op die berg en hier in die middel van die nag toe het hy op die water geloop na hulle toe op die boot. Daai hele geskiedenis daar. Dit was die twee dinge wat nou net die vorige agtermiddag en die vorige nag nou gebeur het. Was nou die verbetering van die brood en die visse en die loop op die water. Nou sit die volgende oggend, kom ons lees. Die volgende dag het die skare wat oor kan die see bly staan het agtergekom dat daar behalwe die een geen ander skuit was nie en dat Jesus nie saam met sy disippels in die boot gegaan het nie, maar dat sy disippels alleen weggevaar het. Gesien, Jesus se disippels het nou alleen mos nou gisteraand weggevaar, maar Jesus was nie op die boot nie. Hulle het dit opgelê. Daar het egter vanaf Tiberias bote aangekom, naby die plek waar hulle die brood geëet het nadat die Here die seëngebed uitgespreek het. Nou, hierdie bote het nou aan, hulle het nou daar gestaan, wonder baie mense, toe kom hierdie bote daar aan, toe die bote vir hulle gesê.
Toe die skare sien dat Jesus nie daar is nie, en ook nie sy disciples nie, het hulle self in die skuiter geklim en na Kapernaum gevaar op soek na Jesus. Hulle het oor die see gevaar om na Jesus te gaan soek. Toe hulle hom aan die oorkant van die see aantref, hulle kry hom toe daar, het hulle vir hom gevra, Rabbi, wanneer het u hier aangekom? Jesus het hulle geantwoord, Amen, Amen. Nou moet julle mooi luister. Ek sê vir julle, julle soek my nie omdat julle tekens gesien het nie, maar omdat julle van die brode geëet en versadig geword het. So Jesus vat hulle sommer so vinnig vas. Hy sê, julle is nie op soek na my, omdat julle opgelet het, dat daar een wonderwerk plaas. Inteendeel, die wonderwerk het eintlik ongesiens vir julle voorbij. Julle het nie opgelet wees nie. Maar julle is hier, want julle is honger. En julle het gister lekker geëet daar waar ek vir julle kos gegee. En ek het julle nou ietsie verstaan ook van die nood waarin die Joodse volk was. Nee, hongerte was deel van baie van hulle se dagelikse lewe geweest. En ek en jy het ook vandag baie keer te doen met honger mense rondom ons en so. En ek en jy wat gevoed leef elke dag, besef nie altyd wat se effek het dit as jy altyd honger het en honger moet gaan slaap, nee. So dit was die motivering hier gewees. Hierdie mense was baie maal honger gewees. En hulle het nou gister namiddag het Jesus vir hulle kos gegee. En Jesus sê vir hulle, daar het eintlik gister 'n wonderwerk gebeur. En daar was 5 brode en 2 visse en ek het al hierdie duisende van julle kos gemaak. Maar julle het dit nie opgeneem, want julle was te besig geweest om te eet. Julle het lekker geëet. Maar is nie 'n probleem nie. Maar ek noem dit nou maar net vir julle. Is eintlik wat Jesus vir hulle sê. Is nie 'n probleem. Ek hou dit nie teen julle nie. Maar ek noem dit nou maar, ek sê dit nou maar net vir julle. Julle is eintlik agter my aan, want julle weet julle kry my kos. Dis eintlik wat Jesus nou vir julle sê. Ek lees net weer die vers. Ek sê vir julle, julle soek my nie omdat julle die tekens gesien het nie, maar omdat julle van die brode geëet en versadig geword het. Nou sê Jesus vir hulle vers 7 nou. Julle moet nie werk vir die voedsel wat vergaan nie, maar vir die voedsel wat hou tot in die ewige lewe. So Jesus gebruik dadelik nou hierdie situasie as 'n aanknopingspunt om vir hulle te preek, om vir hulle 'n boodskap te gee. Om vir hulle te sê, is nou goed en wel, dat julle honger het en dat julle agter my aankom om julle honger aan te spreek, maar julle moet besef, so erg as wat hongerte is, so erg as wat dit is om te sukkel hier in jou aardse bestaan, in jou aardse lewe, dis nie die hoofsaak van jou lewe nie. Die hoofsaak van jou lewe moet wees om die brood van die ewige lewe, die voedsel wat hou tot in die ewige lewe. Dit is die hoofsaak. En dan sê hy, dit sal die seun van die mens, ek wat Jesus is, vir julle gee. Want op hom het God die Vader sy seël geplaas. Hulle het hom gevra, wat moet ons doen sodat ons die werke kan verrig wat God wil hê? En Jesus het hulle geantwoord, dit is die werk van God, dat julle glo in die een wat hy gestuur het. So dadelik is hierdie skare se aandag gevange, hulle hoor wat Jesus vir hulle sê, en hulle vra dadelik vir hom, maar wat moet ons nou doen? Wat moet ons doen om by hierdie voedsel, hierdie ewige voedsel uit te kom? En Jesus sê, hulle is nie moeilik nie, julle hoef nie vreeslike baie werk te doen nie, julle moet net glo in my, julle moet glo in hom wat die Vader gestuur het. Hulle sê toe vir hom, watter teken sal u doen sodat ons kan sien in u glo? Nou onthou nou, gister het hy 5 brode en 2 vis, het hy duisende mense kos gemaak, nou vra hulle teken. Maar nou, hulle het gister nie opgelet nie, nee. En nou vra hulle teken, want hulle sê, as ons dan aan jou moet glo, dan moet ons dan seker wees, jy is regtig die een wat van die Vader kom. Watter teken sal u doen sodat ons kan sien in u glo? Wat gaan u doen? Ons vaders het die manna in die woestyn geëet, soos daar geskryf staan. Hy het aan hulle brood uit die hemel gegee om te eet. Wat hulle vir Jesus sê is, onthou, toe ons vaders deur die woestyn getrek het uit Egipte, God het vir hulle die manna gegee, en dit was vir hulle die bewys, dat God is 'n realiteit. So wat gee jy vir ons, om vir ons te wys, dat jy regtig die seun van God is? Dis eintlik wat hulle nou vir hom vra. Vers 32, Jesus sê toe vir hulle, Amen, Amen, ek sê vir julle, dis nie Moses wat vir julle die brood uit die hemel gegee nie, nee, my Vader gee vir julle die ware brood uit die hemel, want die brood van God is hy wat uit die hemel neerdaal en aan die wêreld lewe gee. So Jesus kom sê vir hulle, soos wat die Here daar in die woestyn vir hulle die manna gegee het, dit was maar manna, dit was ook maar tydelike brood, maar dit was 'n teken gewees dat God ernstig is met julle en dat God met julle op pad is en uiteindelik het God vir julle die ewige brood gegee en ek wat Jesus is die ewige brood. Ek is die ene wat vir julle die lewe gee.
vers 34, hulle sê toe vir Jesus, Here, gee ons altyd hierdie brood. So hulle is nou besig, hulle het nou die, jy weet, Jesus het nou die, dis nou soos 'n visserman, hy het nou die, die hoek met die aas uitgegooi in hierdie preek van hom, hè? En hulle, die, hulle het nou die aas gevat, en nou is hierdie gesprek aan die gang, en Jesus is nou besig met hulle, hy lei hulle nou in hierdie gesprek. Hulle sê vir hom, gee ons altyd hierdie brood. Jesus het vir hulle gesê, ek is die brood van die lewe. Excuse toch. Wie na my toe kom, sal nooit honger word nie, en wie in my glo, sal nooit weer dors word nie. So daar gee die Here Jesus nou vir hulle die antwoord. Maar ek is vir hulle gesê, julle het my gesien en toch glo julle nie. Elkeen wat die Vader vir my gee, sal na my kom, en ek sal een wat na my kom nooit verstoot nie. Want ek het in die hemel neergedaal, nie om my wil uit te voer nie, maar die wil van hom wat my gestuur het. En dit is die wil van hom wat my gestuur het, dat ek van almal wat hy my gegee het, nie een enkele een verlore sal het gaan nie, maar hulle op die laaste dag sal opwek. Want dit is die wil van my Vader, dat elkeen wat die Seun sien en in hom glo, die ewige lewe sal hê, en ek sal elkeen van hulle op die laaste dag laat opstaan. Ons lees net tot daar vanmorgen. So, hier kom die Here Jesus in die preek van hom, en hy identificeer homself aan hierdie mense as die brood van die lewe. Hy het as aanknopingspunt het hy gebruik, hulle aardse nood, hulle aardse honger. Hy het vir hulle gesê, dis nie die hoofsaak nie, die hoofsaak is julle geestelike honger, julle ewige honger, maar ek is die brood van die lewe. En ek kom na julle toe, ek is aan julle gegee, daar is 'n probleem, julle glo nie. Julle moet by die punt kom om te glo. Elkeen wat in my glo, sal ek nooit van my af wegstoot nie. Elkeen wat glo, elkeen wat my neem as die brood van die lewe, elkeen wat my aanvaar as die brood van die lewe, sal die ewige lewe hê. En dis daai punt wat ek nou vanmôre eintlik ons boodskap nou mee wil saamvat en mee wil afsluit, ook wanneer ek nou vanmôre met julle hier praat. Ons almal ken die teorie van die evangelie. Ek glo die meeste van julle, indien nie elkeen van julle nie, groot geword met 'n Bybel in die hand. Julle ken die skrif, julle ken die evangelie, julle het gehoor, julle het verstaan, julle het begryp, julle is opgevoed met die Bybel. Maar die vraag is, glo ek en jy regtig? In Matteus 11 vers 28 sê die Here Jesus, hy staan, hy sê, kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, ek sal vir julle rus gee. Dis basies presies dieselfde wat hy hier ook vir hierdie mense sê. En dan in vers 35 wat ek nou vanoggend as ons teksvers gebruik, Jesus het vir hulle gesê, ek is die brood van die lewe, wie na my toe kom, sal nooit honger word nie, en wie in my glo, sal nooit dors word nie. En daarom is die sleutel gedagte vanmôre is om na Jesus toe te kom. Nou julle is al almal baie ouer as wat ek is, maar die vraag bly dieselfde. Dit is altyd 'n vraag wat in jou deur klop. Het jy regtig al na Jesus toe gekom? Jy weet, 'n mens kan jouself baie maklik bluf. 'N mens kan jouself baie maklik bluf met 'n uiterlike tipe van 'n godsdienst om te sê, ja, ek gaan altyd kerk toe, ja, ek het in 'n Christelike ouerhuis groot geword, ja, ek is 'n Christen. Maar weet jy wat? Om na Jesus toe te kom, is 'n diep persoonlike saak. En jy moet dit doen. Jy moet dit doen om Jesus werklik aan te neem as jou persoonlike verlosser en saligmaker. Nou, hoe doen 'n mens dit? Jy gaan op jou knieën, en jy maak jou oë toe en jy bid, en jy gaan bely jou eie gebrokenheid voor hom, en sê, Here, ek is net 'n nietige mens, ek is vol sonde, ek is vol ongeregtigheid, maar Here, ek wil u neem op u woord, u wat gesê het, kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, ek wil u neem op u woord, en ek wil na u toe kom, en Jesus sê, ek sal hom wat na my toe kom, nooit uitwerk, en jy moet glo, Jesus sal jou nie wegstoot, hy sal jou nooit, as jy op daai manier na hom toe kom, as jy met daai opregtheid na hom toe kom, as jy hom nooit wegjaag nie, hy sal geen mens wegjaag wat met opregtheid na hom toe kom nie. Maar gaan maak asseblief seker dat jy dit doen. Miskien is daar van julle, ek glo so, wat dit al gedoen het in jou lewe. Miskien is daar van julle wat dit al paar keer moes herhaal. Ek moes dit al 'n paar keer herhaal. 'N mens moet sulke goed moet jy herhaal. Daar kom tye wat jy op jou lou raak in jou verhouding met die Here. Daar's tye wat 'n mens afkoel in jou verhouding met die Here, maar dan kom daar ook weer tye wat die Here ook weer wakker skud, wat hy weer met jou praat. En elke keer
wanneer ons weer te maken krijgt met een vriend of een geliefde of een kennis wat afsterft. Dit is weer so'n wakkerskip geleentheid. En dit is misschien vandaag ook weer vir my en vir jou so'n wakkerskip geleentheid. Om net weer te vragen: is jou saak nog met die Heere recht? Het jy rechtig jou saak met die Heere uitgemaak? Jy weet, in Jesaja 1 vers 18 staan hierdie baie bekende woorde. Die Heere sê hier, hy praat met sy volk en hy nooi, hy roep hulle, hy sê, kom toch, laat ons die saak uitmaak, sê die Heere. Al is julle sondes rooi soos karmozijn, dit sal wit word soos sneeuw, al is dit rooi soos skarlaken, soos wol sal dit word. Kom nou, laat ons die saak uitmaak. Nee. So moet nie daarmee uitstel nie, moet dit nie sommer net as een gegeven aanvaar nie. Ek wil een beroep vanmorgen op elkeen van julle doen, dat ook jy weer vandag tyd sal maak in jou binnenkamer om te sê, Heere, U is my verlosser, U is my redder, U is my saligmaker. Heere, ek ken U as die enigste weg waaruit in my lewe. Daar is geen ander Heere in my lewe. Gaan doen dit ook weer in jou binnenkamer en herhaal dit elke dag. Gaan stap daai paadjie in jou binnenkamer samen hier en sit jou hand in sy hand en weet dat hy jou hand sal vasthou, ook in tye wanneer hy ou swak raak. Die Heere, onthou dit, die Heere laat vaar nooit die werk van sy hand. Nooit. Ek en jy is maar swak mense, ons het al baie keer in ons lewe take aangepak en dan het ons dit baie keer nie klaar gekry nie, omdat ons dit nie kon klaar kry nie, maar die Heere laat vaar nooit die werk van sy hand. So hy sal nooit met jou op pad begin stap en jou hand pad los nie. Hy sal met jou deurdruk, maar jy moet weet, hy hou jou hand vas en jy moet saam met hom stap. En daarom gaan bevestig dit opnuut ook weer in jou binnenkamer, daar op jou knieën. Die woord van die Heere hier in vers 35, Johannes hoofstuk 6, ek wil het nie weer vir julle lees, Jezus het vir hulle gesê, ek is die brood van die lewe, wie na my toe kom, sal nooit honger word nie, en wie in my glo, sal nooit weer dors word. En dis eintlik 'n wonderlike boodskap. Ek en jy kan nou vanmorgen hier uitstap met net sulke breë smiles, en ek hoop regtig dat die Moriese familie wat ook na hierdie video gaan kyk, dat hulle ook hierdie boodskap sal vat, en ook in hulle harte sal thuis maak, en dat hulle sal weet, daar is niemand soos Jesus nie. Daar is geen groter liefde as wat die Heere vir ons gehad het, en Christus is nie net gehad het, en steeds sê het elke dag. Daar is geen groter trou as die trou van God in my en jou lewe. En dat ek en jy kan weet, in God is ons toekomst, ons ewigheid gewaarborg, en ek en jy sal so waar as wat die Heere lewe, sal ons eendag saam met hom in die hemel wees. Jesus is die rots. Hy is die rots waarop hierdie huis gebou is. Daar is geen ander rots nie. Mag die Heere vir ons elke dag die genade gee, dat ek en jy op daardie rots sal bly bou. Amen. Nou wil ek gebruik maak van die geleentheid. Ja, miskien kom ons bid net eers, en dan gaan ek, het is nog so ietsie wat ek moet doen. Hierdie wat ons nie kan sing nie, maak my nou heel weer elkaar, want ek hoef van die singerij. Maar goed, kom ons bid net eers, kom ons sluit die oor. Hemelse Vader, dankie vir die woord, wat ook vanmorgen duidelik met ons gepraat het, ook koers aanduidend met ons gepraat het. Ook vir ons wat bejaard is, ook vir ons wat hier in die altersaan blyk, ook baie van ons wat vanmorgen hier sit, wat ook maar worstel met ons eie siektes, ons eie kwale, ons eie bekommernisse, ons eie lewens, Heere. Dankie vir die woord, dankie dat u die brood van die lewe is, en dat u uself in Jesus aan ons kon gee. Heere, ons gebed is dat u ons sal versterk, elke dag, dat u ons deur die werking van die Heilige Gees sal herinner aan hierdie waarheid, dat ons dit nooit sal vergeet. Heere, ons mens vergeet maar beteken, maar omdat die Heilige Gees daar is, hy herinner ons voortdurend. En Heere, so opnuut bid ons dan ook in dieselfde sin, ook vir Moriese gesin, sy kinders, sy familie, ons drade, dan ook so op aan u. Heere, dat ook hulle die vrede van God wat alle verstand te boven gaan, sal ervaar, juist op grond van die waarheid, dat Jesus ook vir hulle die brood van die lewe is. Dis ons gebed vanmorgen, in die naam van ons Heere Jesus. Amen.
Goed, wat ek nou wil doen is, ja, kom ek sê gou-gou, die lied wat ons nou sou sing is lied 253. Miskien kan julle gou-gou soontoe blaai, aangesien ons nou nie mag sing, maar blaai nou maar soontoe in die boek. Dan kan ons dit lees, ja, kom ons lees dit net saam, lied 253. Dit is baie bekende lied. Die meeste van julle het met hom groot geword, ek het met hom groot geword nog as 'n halleluja lied. Was een halleluja lied geweest waarmee ek, en ek weet julle, die meeste van julle het ook al met halleluja liedere groot geword. Die 253. Goed, as ons samal die plek het, ons geen op so'n bietie kans, die 253, die 253. Kom ek lees dit net vir ons. U het die brood gebreek, eens by die meer. Breek nou die lewensbrood vir my ook, Heer. Wil steeds u waarheid meer aan my ontvou, tot ek ook in u woord my Heer aanskou. U is die lewensbrood, heiland vir my. U is die waarheid, Heer, u maak my vry. Die beeld straal uit die skrif so helder voor. U soek ek, Heer, u self, o lewend woord. Ja, ons sou daarmee gesluit het, so julle kan nou by die huis gaan sing. Daar niemand jou kan keer nie. Maar Moller, om Rudy se seun het 'n pragtige huldeblyk vir ons op skrif gestel, wat ek graag net vir julle wil voorlees, en ja, ek weet, Moller sal nou, as hy nou na die video kyk, sal hy my vergewe, vir wat ek nou gaan sê, ek het nog nooit te doen gehad met 'n persoon met soveel name nie. Kom, ek tel gou-gou, oom Rudy, sy naam was nie net Rudy nie, ek tel gou-gou, 1, 2, 3, 4, 5, 6, hy het 6 name gehad. Wie van julle het 6 name? Ek het 2, maar goed, hoeveel het Tannie? En Tannie 4, so Tannie is baie naby, en maar is reg. Kom ons luister, kom ek wees nou vir julle, oom Rudy se name was Jan, Hendrik, Frederik, Rudolf, Eduard, Claudius, Gy van Pitees. Hy is gebore die 4de Augustus 1943 hier in Otjiwarongo, sy gebore. Hy is skool gegaan te Laerskole Abenap en Grootfontein. En sy hoërskoolloopbaan voltooi aan die hoërskool Otjiwarongo, waar hy ook uitgeblink het as 'n talentvolle sportman in onder andere swem, atletiek, rugby en boks. Hy was vir 5 jaar agtereenvolgens as die Victor Ludorum by Schweiz aangewys. Ja. Dit wil gedoen wees, wil ek aan vir julle sê. En is vereer met die replika beker. Hy het ook erekleure ontvang vanaf hoërskool Otjiwarongo. Verder was hy aangewys as die hoofprefek in beide die hoërskool sowel as die Paresis Seuns Koshuis. Na sy weermagopleiding studeer hy BSc Landbou aan die Universiteit Stellenbosch en ondergaan verdere opleiding aan die Tsumeb Corporation Limited TCL hier in Tsumeb. Daar by die laboratorium, daar het hy verdere opleiding ondergaan te Tsumeb. Hy verlaat echter die laboratorium om aan te sluit by natuurbewaring, wat hom geneem het na plekke soos Okokoyo, in die Tosha, Swakopmund en die Okavango. Later jare het hy besluit om hom toe te spits op boerdery en bekom 'n plaas in die Tsumeb distrik wat hy vir etlike jare bewoon het. Hy het kom aftree op Otjiwarongo en het dan ook sy laatste jare in die Altersheim verwyl, wat hy terdeë geniet en waar hy baie gelukkig was. Rudy kan opgesom word as 'n welbelese en intelligente persoon met 'n uitstekende algemene kennis. Hy was spontaan, vriendelik, gasvry en sy deur het altyd vir almal oopgestaan. En dit is van sy seun Moller Gy van Pitees. Ja, dit is wonderlik om ook op hierdie manier met hierdie helderblik kennis te neem van wie oom Rudy dan ook was in lewe.
Vrienden, dis dan eerst al voor vandaag. Ik denk ek is recht. Wie keert voor mij gezet, daar is iets te eten nou, zover ik verstaan. Ja, dit sal waarschijnlijk daar wees. Maar ik wil vragen dat ons dan nou net so bly sit en vir die uitspreek van die Seun dan aan die einde van die dienst. So kom ons ontvang door die Seun van die Here en ons gaan in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Geest sal met elkeen van julle wees en blij.